Christus hier tussen ons voel. As jy dit nie voel nie, dan is daar fout. Dan moet ons sommer nou al vir jou bid. Yes Lord, yes Lord. Oh, kiwa koshi kianda baba kasendi wenda. Le baba kashi kianda kido baba koshale anda. Kido baba baba koshi kianda. Yes, Lord. Yes. Sien ons regtig God se goedheid in ons lewe? Yes, hallelujah. Do we really see God's goodness in our lives? No, we didn't do, because we were always complaining, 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 complaining. We always see the negativity in our life, but we never see the goodness of God in our life. Because if we tell somebody the goodness, we just think, no, they're going to laugh. But if we tell them what's happening with me, if somebody come to you and say, oh, I need prayer, I'm down on my knees, I can't go any longer on, what we do? We're complaining more than that person coming to you. How can they ever ask for a prayer from you? How can they ever ask for help from you? Because you have more complaining than that poor people coming to you. There's nothing wrong to give a witness, a testimony. But be careful. Yes. It is not going over to complaining, to nagging. It's so easy, so quickly it has happened. Somebody come and tell you, that happened to me. You say, no, you know what, that is nothing, that is nothing, that is nothing. Let me tell you what happened with me. And then you're taking over. And then on the end of the day, you sound like the one what need prayer. Not that poor person coming to you for help. Stop it. I will really see His goodness in our life. Amen. Did we? Ek het nie 'n tema gehad nie, pastoor. Julle het my gegaan. En julle het my dit gegee. Are you really see the goodness of God in your life? En dan as ek kyk na die verse wat hy my gegee het, dan kan ek net sê dankie Here. Amen. Dat hy so getrou is. Dankie Piet. Psalm 100 sê dit so goed vir ons. Die opskrif van die Psalm is 'n oproep om God te prys. Wat anders is dit nie as 'n oproep om God te prys nie, as ons luister na die liedjie se woorde nie. Wat anders? Psalm 100. Psalm 100. Psalm 100 verse 1. It's a call on us to praise the Lord. Amen. And that's what we're going to do tonight. I'm not going to keep you long busy. We're going to praise the Lord. We're going to praise Him for each and everything what was happening in our past. Yes. From this morning we walked out of this tent. The past after that, we're going to praise Him. You will say, yes, Pastor, you are crazy. You are crazy. You praise the Lord for your purpose burning down. You are crazy for lost people. You are crazy for they robbing you. They like the church now. Yes. The world will call us crazy, but the Lord will call us faithfulness. Amen. Because we know what they stole from us, the Lord will give it back. The word promised it to us. Jy voor die Here, o ganse aarde, Dien die Here met blydskap. Kom voor sy aangesig met 'n gejubel. As ons kyk na, as ons dien sou, of ons die Here groot sy naam groot maak, as ons in ons woning gaan bid, of ons waar ook al in gebed kom, en ons kom na die Here toe, lyk dit regtig soos wat dit hier staan? Of skeep jy hom af? Dien die Here met blydskap. Dien hom regtig met blydskap as daar skade op jou kant gekom het. Dien hom regtig met blydskap as jy siekte in jou het. As daar mense afsterf. Die dametjie wat ons so gebid het, met die keelkanker. Die Here het net vir my gewys, dit was nie dat sy nou moes gaan nie. Maar daar is dood oor haar lewe gespreek. Mense wat sê, hulle is regverdig is by God. Mense wat sê, hulle is godsdienstige mense, hulle is gesalfdes van die Here. Het klaar dood gesien. 'n Begrafnis is reeds gereeld gewees. Amen. Waar het jy lewe gespreek? As jy so iets doen, waar het jy lewe gespreek? Het jy maar net aanvaar, die dokter kom jou koos en hy sê vir jou, jy het pancreaskanker. Oeh, wat nou? Dis wat ons doen. Want ons luister wat die mense ons sê, in plaas van wat God vir ons sê. Is God nie die Alfa en die Omega nie? Die begin en die einde nie. Dan praat ek vanaand met predikers. Met mense wat jarelang bekeer is. Daar is mense wat so wat glo, eenmaal bekeer, altyd bekeer. Daar is mense wat glo, hulle kan lewe soos hulle wil, want hulle is bekeer, hulle gaan hemel toe. Want die woord sê mos dat jy doop en jy sal die koninkryk ingaan. As jy nie gedoop is, sal jy nie ingaan. So as jy gedoop is, sal jy ingaan. En hulle glo. Vals, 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 vals. En jy prediker wat dit preek, vals. Vertel hulle die hele storie. As jy op pad bekeer en jy loop nie heiligmaking pad nie, as jy op pad afgeronde toe. Amen. Dan is jy mos 'n lukewarm. Yes. As jy daai besluit neem, ek sê dit baie vir mense, as jy daai besluit neem, moet jy weet wat jy besluit. Jy moet weet jy gaan sterf. Soos Jesus aan die kruis vir ons gesterf het, gaan jy sterf. Dis wat dit beteken as jy jou by God se kruis gaan, by sy voete gaan neerbuig. En sê, Here, ek kan nie meer nie. Vat U oor. Maar o nee, so ek hou vir ek sê, ons gaan sit daar by die kruis, maar vinnig voordat ons, maar ons het nog nie klaar gepraat, dan vat ons so daar gepraat op 'n minuut. Dan praat ons van siekte ook. Jy bid vir 'n persoon. Ek bid vir myself, ek was al deur. Ek bid vir my hoofpyn. As ek klaar gebid, sê ek amen, dan gaan ek ook grandpa. Waar het ek dan nou in geglo? Wat my geloof dan nou daai, en ek sê nie medikasie is verkeerd nie, mense. Ek sê nie mediese is verkeerd nie. Lukas was self 'n dokter. Dan kan ons weer eens kyk na waar Jesus op die grond gespoeg het en 'n klei gemaak het en hy blinde se oë gesmeer het. Hoekom het hy dit gedoen? Hoekom? Hy kom ons net gesê wees genees. Hy sê dat sy dood sê wees genees en is genees. Hoekom het hy dit gedoen? Om die skrifgeleerdes van vandag se tyd op hulle plek te sit. Want hulle glo jy kan nie dokter toe gaan, jy kan nie pille drink nie. Ek het aangeval oor bloeddrukpille toe ek vir man gesê het, hy toe sê hy vir my, op die bloeddrukpille gebruik. Dis hy sê dieselfde toe betaal. Jy glo jy kan nie sonder klaar kom nie. Nee. Die dokters is daar gesit om jou laste vir jou ligter te kan maak. Ja, die Here Jesus Christus kan jou genees totaal en al. Volmaak, 100%. Maar mense het daai hele ding vergeet, want dit is makliker vandag, hak het gou dokter toe. Kry daai idioot apteek gou en as dit dan nie werk nie, en as die dokter dan vir jou sê jy gaan nou dood, dan wil jy kom, dan is God nou die regte een wat jy moet gaan sien. In plaas van die eerste plek om gaan sien het. In plaas van die eerste plek jou geloof daar gesit het en gesê, Here, ek weet jy gaan. Al gaan ek deur dan doodskade wees soos Psalm 22 sê. Moet jy nie gevrees het nie. Maar toe jy hoor jy siek of toe jy voel ek het 'n hoesie, dan hardloop jy. Saterdag toe ek deur my goed moet werk aan die bussie, toe kry ek 'n hoofpyn. Sodat my oë traan dat ek nie deur my oë kan sien nie, dat ek vir haar sê ek gaan lê in die bus, ek gaan slaap. Wat ek nie doen nie. Dit is net 'n plek ongemaklik. Ek weet hoe kan hulle sê bus is iets wat maklik nie. Nee, dit is nie lekker nie. Het is my lekkerder om daar te sit en te bid, om te loop en grond vir Jesus te klim. Amen. Mense sê vir my, jy is mal om so ver te loop. Sê ek, ja, dis reg. Ek stap, want ek sien mense op die pad. Ek sien mense in winkelsentrums. Wanneer laas het jy vir 'n persoon binne in 'n winkel gebid by 'n tol? En nie net pastore nie, mense. Elkeen wat julle self noem 'n kind van die Here. Want dit sê dat jy bekeer. Dat jy doop en gemaak dissipel. So mense sê, maklik. Nee, maar ons is nie pastoor nie. Nee, maar ons is nie geroep nie. Die slag wat jy jou hart vir die Here gegee het, jy het oorgegee, is jy geroepene. Ek dink jy het nou die dag gesê, as jy 'n evangelis, dan gaan jy uit, dan gaan evangeliseer jy. Kom aan mense. As ek sien in die kerk, hoe staan mense weer eens, daar ons gestaan was, wow, was awesome, was lekker geweest. Nou kyk, ek sê vir haar, ek het gesê, ek gaan nie daar sit nie, ek moet bid, ek het gejok vir myself. Want, ek dink as jy Dawid gesê het, hoe gaan nou, dit is so in jou, dit is 'n passie in jou lewe. En ek doen dit nie daar nie, ek doen dit hier. Is hoe jy dit doen en met watter gedagte jy doen. As jy ou girl vashou, jy dans, jy moet daar waar jou gedagtes heen gaan. Daar is die sonde. Hy sê, deur dans kom sonde. Bedoel dit gelyk het. Joey, jy is so oulik. En nou Peter, hoe maak hy? En Peter, gooi hom! Ek sal hom nou nog gooi. Maar gooi hom nou vir Jesus. Hè? Kom aan, hoe kan ons dit nie doen nie? Erken dat hy Here God is. Erken jy hom regtig dat hy jou Here jou God is? Of is die dokter jou Here jou God? Of is die mense jou Here jou God? Jou vrou, jou man, jou kinders, wie ook al jy afgod. Want die poort sê ek, dis baie taaf. Wat hy sê, alles wat jy meer tyd aan spandeer, as wat jy aan God spandeer, is 'n afgod. So 'n verslawing, so hoe spandeer jy jou tyd? Amen. Amen. Het jy 'n hoorkamer? Maak jy tyd vir Jesus? Het jy 'n binnekamer, werklike binnekamer met hom? Sit jy sommer net musiek op in jou worship en jy sê, wow, what a mighty Lord we serve. Hè? Mense wat gister gewy het is, wat noem julle? Rooms-Katolieke, né? En weet jy, ek wou nie eens musiek aansit nie en hy ding kom by my op, as jy jou skaam vir my op die aarde, gaan ek jou skaam vir my Vader. En ek sit my musiek aan. En toe ek my kan kry, toe sê almal, wat a mighty God we serve. Amen. Hè? En hy eintlik hier op my stokkie en sê, Jesus maak my vry. Jesus bloed maak my vry. Hè? En ek wil net kyk so en sê, wow. Wow. Amen. Dis awesome. Maar ons skaam ons mos vir ons God. Maar as ons in die nood is, dan weet ons vinnig waar is hy. As dit lekker gaan, dan is dit oké, dan is dit cozy, dan hoor jy nie soveel oor die Here nie, want hy het jou voorsien. So hy is mos nou hier, hy moet daar wees, hy maak nie saak wat nie, hy moet daar wees, hy moet saam met my gaan. Hy beloof ons in sy woord, hy sal daar wees vir ons, hy sal vir ons kyk, maar waar is jy vir hom? Jy is so besig met jou eie gedagte, dat jy nie tot besef kom, Dat God lank al weggestap het van jou af nie. Jy loop alleen nie. Dis 'n tipe hoogmoed, man. Ja, jy kom het nie eens na agter nie. Ja, maar jy weet hoekom raak jy siek? Hoekom gebeur goed nou skielik met jou? Ja, vinnig wys my wel sê, Here, wat het ek verkeerd gedoen? Here, wys my. Want dit is 'n leerskool. Hy sê nergens in die Bybel om 'n kind van hom te wees gaan lekker wees nie. Gaan net plesier en genot. Ja, hy sê hy wil die beste vir ons hê. Hy wil die beste vir ons hê. Maar laat jy toe dat hy beste in jou lewe kan kom. As jy vir jou geld gee, wat maak jy daarmee? Wat maak jy daarmee? Ek sien nou net so gisterand het ek 'n man daar gesien en my hart het uitgegaan vir hom. Hy soek eintlik aansiening, hy soek eintlik aanvaarding. En hy gaan soek dit op die verkeerde plek, hy gaan soek dit in die bottel. Amen. En ek wil hy man se noem, ek wil hom gaan kry. Hy soek dit in die bottel. As ek terugdink in my lewe, ek moes my lewe deur beklei vir myself. Ja, ek het 'n wonderlike moeder en vader gehad. Maar ek sê vandag vir julle, daai man soek aanvaarding. Hy soek erkenning. Nie om nou hy te word en te sê how almighty me nie. Nee, hy soek liefde eintlik, dis wat ek wil sê, hy soek liefde. Hy soek hy intieme aandag. Maar mense stoot hom weg. Yes, unconditional. Want hy het 'n drankprobleem. Unconditional. Mense, ek was ook daar. Mense het my ook so behandel. Oom sê, o, daar kom hy dronk uit van so. Ek beloer jou. Die een het gesê, sy het my geleer ken toe ek gedrink het. En sy het reguit gesê, as ek nie opgehou het, sou sy nooit my getrou het nie. Dis nooit met niks te doen gehad nie, alhoewel sy nie regtig wou nie, ek moes haar boelie tot sy oningegee het. Maar dan sit hulle op, hulle sit in die bus en hulle kyk agter in die spieël, in die middel van die wyn, en sit hulle en kyk hulle vir jou. Nee. Dan as jy opkyk in jou spieël, nou dit verstaan 52, ek moet rondkyk. En as ek op in my spieël kyk, dan sien ek die kyk sê vir my. En voor is mooi. Och nee, sy is mooi. Maar hy wou kop, ja. Sy was 'n rooi kop, hè. En sy sê, toe uit die bus het, en sê ek vir haar, weet jy wat? Jy is die mooiste vrou as jy bloos. Daar hardloop sy. Sy het langs my weggekruip, pastoor. Ja. Halleluja. Maar by die Here, ons is by mekaar. 2008. Wauw, 'n moeilike tyd deurgegaan. Want ek het altyd vir die Here gesê, ek het gisterand vir iemand nog gesê, nie eens vanoggend. Ek het altyd gesê, Here, die duiwel kan my aanvat soos ek het die duiwel gesê, jy kan maak wat jy wil. Los my kinders en my vrou uit. Daar maak jy nie aan. En ek het die Here gevra, asseblief, beskerm dat dit nie gebeur nie. En so wragtig. 2008, my vrou, nie lank hier soos ek terug, het my gemis, ek het jok nie soos ek wil. Daai moeilikheid vir my. Maar ja, my kinders, oudste ene, 5 jaar, vervreemd, en toe ek teen my, het my kind gedruk in die pad, toe word ek aangekla van Westmond, van gebid. Maar dit is nie wat ek wil praat nie, ek noem julle wat kan gebeur in jou lewe. En dan dink jy, o, Here, wat is nou? Here, ek dien nie dat, Here, ek doen dit, ek doen dit. En as 'n dag wat ek kom, en dan keer jy jou net so om. En dan kan jy nie genoeg kry van Psalm 100 nie. Amen. Wat vir jou sê, erken dat die Here jou God is. Hy het ons gemaak, mense. Nie jou ma en jou pa nie. Hy het ons gemaak. Ons is syne. Elkeen van ons vanaand, jy wat daar so sit met jy wat daar luister vanaand wat sit met 'n verwerpingsgees. Yes. Ek kom spreek jou aan vanaand, ek spreek daai Satan aan wat jou ook kom vertel, jy's 'n mislukking van die wêreld, jy sou niks werd nie. Yes, Lord. Yes. Jy's 'n koningskind, hier sê Psalm 100, vat dit en maak dit joune. Hy sê in vers 2, in vers 3, hy het ons gemaak, sit jou naam daarin. En ons is syne, jy is syne, sê Piet Koos, Sannie, ek is God sinne, ek is dier gekoop, hy het my gemaak, hy het my gecreate. Yes. Daar selfde persoon, sorry vir die persoon, ek sien hom nou, sê, maar dis nie vir my, Here het my vergeet, ek het te veel goed gedoen, ek het te veel aangejaag, ek verdien dit nie. Hy sê tot 'n moordenaar. Elkeen. Hy sê nie hierso bekeerdes nie, geliefdes nie, hy sê elkeen. En ons is syne, sy volk en sy skape van sy weide. Amen. Maar daar kom die ding waar die probleme by ons kom. Ons lewe en ons raak lekker gemaktoon en ons begin afhanklik raak, ons begin dwaal en want onthou hy sê hierso, in sy weivelde. Hy sê nie buitekant nie. So hy gaan jou beskerm in sy weivelde. Onder die sambreel wat ek altyd sê. As jy onder die sambreel uitloop, het jy 'n probleem. Gaan sy poorte in met lof, sy voorhoewe met lofgesang. Nou dis wat ek wil hê ons moet doen. Ons moet dansie vandag, ons moet sê, Here, ons kom in met lofgesang in u poorte in. Ons wil u poorte deurloop vandag. Ons wil deurstap, Here, daar wil hy kyk hier is tussen ons, Here, wil ons op deurloop, ons wil laat omval. Soos Here ons se muure omgeval het, wil ons sê daai probleme in ons lewe moet val vandag. Dis al wat ons het gaan doen. Jy gaan nie anders vrykom nie. Met lofgesang, loof hom en prys sy naam, want die Here is goed. Maak nie saak wat jy sê nie, maak nie saak wat jy geloof jy aanbid nie, maak nie saak wat nie, Here Jesus Christus is goed. Amen. Hy is die enigste wat gesterf het en uit die dood het opgestaan het vir ons. Ja. Hy het jou dier gekoop met sy bloed op nou. Nuwe Testament. Sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Nou hierso is waar hy sê, as jy 'n kind van hom is, is dit goed. En sy goedheid is goed, is tot in ewigheid, sy goedertierenheid. Maar leef jy in sy wil? Leef jy in sy coverage? Want ek sê weer eens, hy gaan nie vir jou 'n pos gee as hy weet jy gaan jaag soos 'n besete nie. Yes. Want hy het jou lief. Hy beskerm jou. Jy lotto wen wat nie van God is nie. Jy kry skielik 'n klomp geld. Dink jy gaan dit vir jou gee? Ek dink as ons elkeen miljoene wat hy vir ons wil gee, maar kan hy ons vertrou daarmee? Kan hy jou vertrou met daai miljoene wat hy jou gee? Met daai blessings wat hy wil gee? Daai nuwe kar koers, kan God jou vertrou met hom? Yes. Kan hy? As jy self jou ondersoek, sê, kan jy met dood en eerlikheid sê, God kan jou vertrou met 'n splinter nuwe kar in die boks sit. Dinge wat het graag in die lewe soek. Yes. Dink jy hy kan jou vertrou daarmee? Dink jy hy kan jou vertrou met siele? Dink jy regtig hy kan jou vertrou om sy siele te gaan haal? Om sy skapies na te kyk? Ek sien dit as 'n restoration wat ons in pastoor. Amen. Hy is besig om ons te herstel. Halleluja. Hy is besig om ons te herstel. So jy sê, gaan ons nog stoele uitpak hier. Jy kan dit gaan uitweek. Yes. Halleluja. En of het hier is of 'n ander plek is, no matter. FJHL. Amen. En ons sal daai visie en missie Amen. waar maak van ons lewe. Amen. Ons sal dit doen, ons sal omgee. Yes. Want as ons op die stadium regtig kyk, gee ons regtig om vir die verlorene. Gee ons regtig om vir daai wat daar buitekant koud slaap. Het ons eendag gedink om maar gou kwaad kombers met mekaar gaan deel tyd. Kom dalk 'n slaapplek. Ja, pastoor, maar jy kan nie enigiets vertrou nie. Ja, ek weet. Maar die Here gaan mos op jou hart lê en vir jou sê, jy kan daarin vertrou. Ja. En ek roep Piet Swart in vanaand. Wat ons daar laas Saterdag daar gekry het, ek roep hom in. Want ek weet, God het my gewys het met hom. Amen. Ek het so 'n vreugde vir almal vertel. Die pastoor gaan hom kom haal, hy gaan help. Hy kan nie glo dit gebeur met hom, dit kan net God wees. Die gebed wat hy die vorige aand gebid het toe hy selfmoord wou pleeg. En God sê vir hom nee. En die Here stuur dan daai persoon op my pad. En hy doen so op die grond. Kom man. Kan ons vertrou? Kan ons werklik sê ons lewe Psalm 100. Ons gee ons beste. Ons as ons daar is, ons voor ons sing, ons maak hom groot, ons gee ons 100% vir hom. Mense, ons sal sokkies moet optrek. Ons wil weet hoekom is die wêreld so stukkend na buitekant. Ons moet onsself vra. Maar ons self ondersoek begin doen en kyk hoekom. Ja. Want ons gee nie werklik om nie. Amen. En sy trou van geslag tot geslag. Die trou, mense, sien ek as die Here se beskermende hand. Ja. Hy sal jou beskerm, soos ek weer eens sê, die sambreel. Die coverage wat hy oor jou het. Die trou. Jy kan hom vertrou, hy is nie God wat lieg nie, hy is nie God wat te dood leeg terugkom nie. Maar met wat hou jy jou besig? Sodat God nie kan, jy nie God se stem kan hoor nie. Om jou te sê, jy gaan jou verbrand, kom uit daar, kom terug nie. Ons dien 'n God van liefde. Ek sê baie keer, Here, ek kan nie glo dat jy my so lief het nie. Nou alles wat ek in my lewe gedoen het. Here, wil jy my nog steeds gebruik? Jy wil nog steeds my daar hê. Yes. Wil ons daar wees? Ons nou besluit vanaand neem. Wil ons daar wees? Wil ons Psalm 100 op ons lewe aanpas en inpas en leef? Wil ons gaan getuig van hom? Want hoeveel mense kan jy te doen 'n dag mee? Kom ons sê 10. Hoeveel van daai 10 vertel jy van die Here? Getuig jy? Weet jy wat, die Here is so goed. Kyk, ek het vingers. Kyk, ek het 'n werk. Kyk, ek het 'n dak oor my kop. Weer eens, ons kyk na mense daar buite wat so stikkend is. En weet jy wat? Die Here sien 10 keer kans om hulle te gebruik. Om hier te kom sit. Om na sy kinders te kyk. As ons dit nie waardeer nie. As ek hoor hoe sê mense, ek kan nie kerk toe gaan nie, want hulle gaan my pot roof. Ek kan nie dit nie, hulle gaan dit. Weet jy hoeveel mense daar ons straat vir ons sê, ons is nie lekker nie. Dit kan nie sluit nie, maar ons het vere saak. As die twee potte van my nou laat my gebaar het met my baie mooi sluit, daar's 'n baie gesteel by hulle. En dan het ek gesê, ek doen my bes, ek sluit hom, ek doen wat ek moet doen, en ek luister na God se stem. Want daar is geknip. Ja, maak weg! Ja, ek sal. Ek gaan hom wegmaak, ek gaan net nou weer knip. Kom aan mense, waar is jou vertroue? Is jou vertroue op daai buurtwag wat om jou ry? Is jou vertroue op jou gun? Jou vertroue op jou naaste? Mense om jou? Of is jou vertroue in Jesus Christus? Jou verlosser, Toe vra hy, is our provider. Hy probeer regtig hard op ons te voorsien. Maar ons is toe. Maak nie eens oop tussen 1 en 2 nie. 'n Paar maak dan nog oop tussen 1 en 2 om die lewe uit te gooi. Kom maar, man. As ons waaksaam gaan wees, gaan sulke goed nie gebeur nie. Jezus gaan op ons pad kom. Dit was toe die pastoor daai liggie daar vat, daar die hoek en pastoor skuif die gordyn weg. Toe sê ek, Here, wat wil U my wys? Want ek het toe kom as pastoor my mond gekyk nie. As ek regtig gaan connect in die gees was, kon ek daar en daar gebid het vir beskerming. Hy waarsku ons. Maar ons is te besig met ons eie dinge. Ons het baie soos ander pastoor gesê, ons is besig met die dinge van God en nie God van die dinge nie. Ons hou ons besig met dinge en nie met God nie. Kom ons kom by God se voete uit. Kom ons kom worship hom vanaand. Ek gaan nie verder, ek gaan nie aan. Ek het Psalm 47 ook gehad. Julle kan hom regtig lees. Psalm 47, you can go and read it, Paul. Julle kan Psalm 47 ook gaan lees. Ek het dit nie, ek gaan dit nie verder doen nie. Ons gaan die Here se naam loof en groot maak. Ons sê dan hy is ons provider. Ons sê dan only Jesus. Give me Jesus and I will keep the world. Maar dis alles lippetaal. Lippetaal, man. Kom ons kom by God se voete vanaand uit. En ons kom tot 'n inkeer. En ons kom tot besef. Kom tot 'n besef. God en God alleen. Jy kan nie die wêreld en God dien nie. Kom. Kom. Kom, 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 kom. Dankie Here, dankie Here. Dankie almagtige Vader, ek kom en ek loof en prys en eer U, my Vader. Here, ek kom van maak elkeen ontvanklik vandag, Here. Maak elkeen sy hart oop, Here. Laat hulle sal kom dans, Here, U naam groot maak, Here. Here, laat ons kan teruggee vir U wat U vir ons gee, Here. Here, laat ons rondom ons kyk, Here, en ons sien hoeveel blessings ons het, Here. Ons het vingers, ons het oë, ons het hande, Here. Ons het voete, ons het dak oor ons kop, Here. Ons het 'n gebou waar ons kan ons woord inhou. As ons kyk na die ZCC hier buitekant wat sommer in die veld 'n plek kom en hulle kom by mekaar en hulle loop. As ek sien hoe loop hulle om daar te kom. Maar o nee, ons het te gemaklik geraak. Yes. Ons kan nie 2 blokke loop na 'n kerk toe nie. Want het te veel moeite geraak. Ja. Maar as jy stap om iets te gaan doen in die wêreld, kan jy myle stap. Kilometers. Here, ek kom roep die lafheid van mense aan vanaand. En ek kom sê, Here, bid dit in die naam van Jesus. Yes. Dat hulle uit hulle gemaksone kom, uit hulle comfortzone kom, Here, en gaan siele haal, Here. Dat hulle tot 'n besef kom, Here, hulle kan nie net met oop hande sit en agteroor vir die huisboy sit en sê, oh, bless me my God, nie, bless me my God, en bless me my Lord nie. Ek het nie nodig om niemand te impress nie. Ons het nodig om by u voete te wees. En daar sal ons het vang. Down on our knees. Not in the valley. Not in the mountain. Down on our knees. We will receive from the Lord. Thank you, my Lord. Thank you, Jesus. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Jou ek vir dan musiek op sê maar. Laat ons kom maar vir ons almal weer voor hier. Asseblief. Laat ons die Here aanroep en laat ons dans toe aan die voete. Kom ons maak die Here se naam groot. Jy daar by die huis ook, moenie nou afsit nie. Kom ons maak jou naam, maak die Here se naam groot. Kom maak sy naam groot, dit nog nooit tevore. Sit sy worship musiek op, worship musiek op en maak sy naam groot. That whosoever believeth in him, Dis wat hy sê ons moet doen. have everlasting life. Kom ons wees gehoorsaam en doen wat God sê ons moet doen. En dan sal ons ontvang. Maak hulle liggame los, Here. Maak hulle los, maak hulle lippe los, Here. Maak hulle lippe los, Here. In your mighty name of Jesus. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Make them move, break the chains, my Lord, in the mighty name of Jesus. And darkness tries to hide.